Goeienaand, dis donderdag en ons is weer saam en ons kuier saam. Lekker om elkeen ook te gaan sien wat gaan opkom en dankie dat jy gaan inskakel. Ek sit in 'n vreemde plek by my kinders se huis en Elna is ook nou nie vanaand hier nie en ek vra om verskoning daarvoor. Sy is besig met die een seun en besig met kos maak en sorg dat hy reg is. Hy moet nog môre skool toe gaan, een klein seun en die ander klein seun, hy's ongelukkig nou weer opgeneem, ou klein Renzoukie. Hy's opgeneem weer in die hospitaal. Hulle doen nog 'n klomp toetse en baie dankie vir elkeen wat steeds ook bid vir hom en ons waardeer dit. Hallo Lee, lekker om jou ook te sien. Kom ons bid steeds vir hom en ons glo dat hy spoedig ontslaan sal word en dat dit met hom goed sal gaan. Ons was so 2 weke gelede was ons ook besig om te praat oor Jakob, maar voor ek daarby uitkom, is dit nie vreemd, ek weet nie wie van julle is baie aktief op sosiale media nie. Mense post enigiets, né? Wat hulle bestel by die Spur, dan neem hulle dit af en hulle wys vir ons, dis wat ons eet. Of hulle neem hulle kat af. Hallo Sonja en Fred, Alet Swanepoel, lekker om jou ook te sien. Hallo Erna, ons glo hy gaan gesond word. Baie dankie ook vir daai goeie wense. En mense neem hulle katte af, hulle neem hulle honde af, hulle neem af enige iets. En daar word gereken dat daar daagliks wêreldwyd tussen 92 en 93 miljoen selfies geneem word. Nou lyk vir my, as 'n mens so baie selfies neem, dan is daar 'n konflik in wie ons regtig is en wie ons regtig wil wees. En ergens moet ons by 'n punt kom dat ons sê, dis wat God bedoel het, ek moet wees. Hallo Pieter, lekker om jou ook te sien. En Jakob moes ook daai keuse maak. In Genesis 32 lees ons dat hy in 'n stoeigeveg betrokke was. En hy was nie heeltemal seker teen wie hy gestoei het nie, maar hy stoei met 'n stuk vasberadenheid. En dis nie die eerste keer dat hy besig is met daardie stoeigeveg nie. Die eerste keer wanneer ons oor Jakob te doen kry, dan sien ons hy was op 'n ander plek besig om te stoei en dit was nog voor sy geboorte. Genesis 25. Genesis 25 vers 21 lees ons hoe sy lewe tot stand gekom het. Sy pa bid oor sy vrou wat kinderloos was. En Rebekka word swanger. En dan hoor ons vers 22, die kinders het binne haar teen mekaar gestamp. Broer teen broer. Hy is nog nie eens gebore nie en daar's al klaar 'n stamp gevleg. En dan doen sy die regte ding. Sy raadpleeg die Here oor wat gebeur nou met haar. Want sy sê, Here, ek wil 'n baba hê. En dan gebeur hierdie stoeigeveg binne in haar en dan sê sy, waarom gebeur so iets met my? En ons sê dit ook baie keer. Waarom gebeur so iets ook met my? En sy verstaan nie hierdie konflik nie en dan praat sy met die Here oor dit. En dan verseker die Here vir haar dat hy gee vir haar 'n lang antwoord daar in Genesis 25. Hy sê, daar's 2 nasies in jou, 2 volke sal van mekaar geskei word. Een sal sterker wees as die ander een en die oudste sal die jongste dien. Een is gebore, hy was toe rooi, vol hare en hy is Esau genoem. En sy broer is na hom gebore en hulle het hom Jakob genoem, wat beteken hakskeen of hakskeen, gryper. En dit sou die naam wees wat hy sy hele lewe sou dra. Is dit nie vreemd
hoe die lewe 'n mens kan behandel nie. Jy kan met iets rondstap wat deel is van jou, en dit dalk gekry het nog voordat jy gebore is. Of jy kan rondstap met iets waarin jy geen keuse gehad het nie. En mense verwys die hele tyd daarna. En 'n mens moet nou ook hierdie kultuur verstaan waarin hulle gebore is. In daardie tyd was die eerstgeborene, het hy baie meer regte gehad as die ander kinders. Hy het 'n groter erfporsie gehad, hy sou ook die seun van sy pa dra. Hallo Elna, lekker om ook vir jou te sien. En so hy sou alles gehad het. Nou dink net oor Jakob. Hy wou alles gehad het. Hy daai ek mentaliteit. Onthou wat ek gesê het oor die selfies, né? Dit die hele tyd gegaan net oor hom. En hy probeer leef in 'n wêreld waar God eerste gestel moet word, maar hy stel homself eerste. Nou wil ek vir jou vra, is dit regtig moontlik om God in alles eerste te stel? Want ons instink is mos maar ek eerste. Is dit moontlik om die koninkryk van God en sy geregtigheid te soek in 'n ek eerste wêreld? Jesus sê iets daaroor in Matteus 19 vers 30. Hy sê, baie wat eerste is, sal laaste wees. En baie wat laaste is, sal eerste wees. Met ander woorde, die wat voor is, gaan dalk nie altyd voor bly nie. As dit net vir jou gaan oor jouself, en jy het so geleef, en jy leef dalk nog so, ek moet vir jou sê, dis uitputtend. Dis elendig. Dis elendig om probeer om die hele tyd ander mense se hake te gryp. Dis elendig om die hele tyd in jouself vasgevang te wees. Dis elendig om geen groter gedagte te hê as wat is die beste vir my nie. Jy moet buite toe leef. Jy moet ander mense in ag neem. Op die ou end is ek eerste nie altyd effektief nie, want die Here sê die wat eerste is, sal laaste wees. Wat baat dit, sê Jesus op 'n ander plek in Lukas 9 vers 25. Wat baat dit 'n mens as hy die hele wêreld wen en homself verloor? Wat baat dit, Jakob, as jy die hele tyd na status gryp, na sukses gryp? Wat baat dit jou as jy agterkom, jy het eintlik belangrike goed in jou lewe agtergelaat. Jy het dinge verloor, wat jy eintlik met jou saam moet vat. En nou is die vreemde van hierdie woord. 'n Mens moet jouself verloor, sodat God vir jou 'n kant van jou kan wys, waar dit nie oor jou gaan nie, nie oor status nie, nie oor eerste nie, maar oor sy koninkryk en sy geregtigheid. Hallo Dani, lekker om ook vir jou te sien, dankie dat jy ingeskakel is. Ons sien vir Jakob, van sy geboorte af. Iemand sê hy was Jake the Snake, en hy word hierdie hakgryper. Hy probeer, hy's 'n bedrieger, dis ook wat sy naam beteken. Hy probeer sy hele lewe om ander mense te uitoorlê. Esau, die rooie, was die harige een, die rooi een, die buiteligman. Hy was rof, hy was gehard. Jakob, hy het in die tente gebly. As 'n mens dit sou vertaal, kan jy dit vertaal. Hy was baie meer by sy ma. En soos wat hulle ouer word, so sien 'n mens dit ook baie goed. Hallo Adel. Jakob sou dan ook sy broer bedrieg. Hy sal vir hom 'n bak kos gee, want Esau kom van die jagveld af, hy's honger, en Jakob sê vir hom, ek sal vir jou kos gee, maar gee jou eersgeboorte reg vir my.
Daar was hierdie twee dele wat die oudste sou kry. Eersgeboortereg en die seën. En albei is belangrik. Die seën is die belangrikste. En nou het Jakob reeds die eersgeborene. En nou probeer hy 'n plan kry om ook die seën te kry. Dit is mos nou so, as 'n mens genoeg het, dan het jy nie genoeg nie. Jy probeer altyd hierdie, wat kan ek meer kry? Ek is nie trots op dit wat ek het nie. Hoe kan ek nog meer van dit in die hande kry? So, ek wil nie maar wees nie, ek wil maarder wees as jy. Ek wil nie fiks wees nie, ek wil fikser wees as jy. Dis nie genoeg om ryk te wees nie, ek moet ryker wees. Het gaan alles oor hierdie My kinders moenie net slim wees nie, hulle moet slimmer wees as jou kinders. Of ek die skool kan bekostig of nie, hulle moet slimmer wees. En Jakob verkoop hierdie lensiesop aan sy broer, want hy moet nog 'n ding byvoeg, die seën. Isak, die tweeling se pa, was oud, en hy kon nie meer so lekker sien nie. En hy besef, hy gaan ook nie meer lank leef nie, en dis nou tyd om die seën vir die oudste te gee. En hy sê vir Esau, gaan skiet vir my 'n bokkie, en maak dit vir my soos ek daarvan hou. Gaan maak dit gaar soos ek daarvan hou. En dan sal ek jou die seën gee. Nou sy ma hoor dit. En sy sê, kom ons maak 'n plan. Ons gaan hierdie seën wegvat van Esau af. En in die begin dink 'n mens, maar hierdie ma is nie reg nie. Tot jy onthou, Jakob was in daardie stadium reeds 76 jaar oud. Is bietjie laat om jou ma te blameer, omdat jou doeke te styf is op 76 jaar oud. So Rebekka sê, ek het hierdie idee, Esau gaan jag, jou pa is halfblind, ek sal jou soos Esau aantrek, en jy kan die seëning kry. Jou pa gaan nie die verskil kan sien nie. Ek gaan nie kos kook, en hy gaan dink, dis Esau wat teruggekom het. Jakob is nie so seker daaroor nie, hallo Charlotte, maar hy stem saam. En ek dink ons as ouers moet baie versigtig wees, wat ons op ons kinders sit. Ons moet versigtig wees, om ons kinders te probeer maak, wat hulle nie is nie. Ons moet ook versigtig wees om voor te gee, om iemand anders te wees, en nie wie jy werklik is nie. So, in Genesis 27, om aan te gaan met die verhaal, het sy Esau se klere gevat, wat nog daar by hulle was, en dit maak vir my nog nie sin nie, 76 jaar, en jou klere is nog by jou ma, maar nou moet ek ook sê, ek verstaan nie alles in die Bybel nie, en sy het hierdie jonger seun Jakob aangetrek, en sy het bokvelletjies om sy hande en om sy kaal nek vasgemaak, want onthou, Jakob se was glad, Esau was 'n harige ou. En haar planne het goed uitgewerk. Sy het 'n bokkie gekook, en net soos wat Isak daarvan hou, en sy het dit vir Jakob gegee, en sy het toe ingegaan na sy pa toe, en hy het gesê, pa, en hy het geantwoord, ja my seun, en hy sê, wie is dit, watter seun is jy? En Jakob sê vir sy pa, ek is Esau, die eersgeborene. Ek het gedoen soos wat u sê, en hier is die kos, eet dit sodat ek die seën kan kry. En Isak sê, maar hoe het jy dit so vinnig gekry? En dan trek Jakob vir God by. Nou, dis 'n ding wat ons ook nog baie keer doen. Die Here het vir my gesê, maar hy het nie regtig vir jou gesê nie. Maar dit klink lekker geestelik. Die Here, my God, of jou God, het vir my sukses gegee. En Isak is nog nie tevrede nie. Hy sê, kom nader, dat ek jou kan aanraak, sodat ek kan voel of jy werklik Esau is. Weereens, 'n mens kan so voorgee, dat die naaste mense aan jou nie eens die verskil in jou sal sien nie.
En Jakob het na sy pa toe gekom, wat hom aangeraak het, en hy sê vir hom, weet jy klink soos Jakob, maar jy voel soos Esau. En hy het Jakob geseën, wat hulle nie op staat gemaak het nie. Esau het teruggekom van die jag af, en hy het wapens gehad. En die wapens klop, potte en panne waarmee Jakob hom besig gehou het. So Jakob moes vlug. En sy ma sê ook vir hom, vlug en gaan kruip weg, want Esau sê dit ook, gaan jou doodmaak. En hy sou vir 21 jaar, sou hy op die vlug wees. Hy het die seun, hy het die eerstgeborene reg, maar hy kan niks daarmee doen nie. Want sien, dit wat ek is, hoe ek myself sien, en dit wat jy in my sien, en dit wat ek wens ander mense sal in my sien, is nie altyd die waarheid nie. Want ons sit baie keer net maskers op. Ons trek Esau se klere aan, sodat ons anders te kan lyk. Ons loop soos hulle, ons probeer praat soos hulle, ons probeer die regte dinge doen, soos ander mense doen. En mense, God seën nie, as jy voorgee nie. God gaan jou nie seën, deur die heeltyd voor te gee, jy is iemand wat jy nie is nie. My kleinseun, Simon, is nou 5 jaar oud. Hy bly nou in 'n plaasgemeenskap. Daar hoef jy nie in te wees en daar hoef jy nie voor te gee nie. Daar hoef jy nie brand names te dra nie. En ek dink hy is vir ons 'n goeie voorbeeld. Hy is maar net Simon. En jy kan hom 'n ander naam noem, dan sê hy, ek is Simon. En ek dink, ons kan leer by die kinders, by die kleintjies. Die groter is, nou ja, hulle wil die brand names dra, hulle wil inwees. Maar klein Simon is maar net Simon, wat groot word tussen mielielande en op 'n pastorie, en in 'n pastorie en op 'n kerkwerf. Kan gebeur dat ons probeer om ons kinders in iets in te druk wat hulle nie is nie. En ek dink ons moet ophou daarmee. Wat help dit om almal te flous, maar jy kry nie die seën van God nie. Jy kan Isak flous, maar jy kan nie jouself flous nie. Jy kan jou bure flous, maar jy kan nie God flous nie. So ek wil vandag vir jou sê, totdat jy binne in jouself uitvind wie God jou gemaak het om te wees, en van binne na buite toe leef, kan God jou nie seën nie. God kan nie jou avatar salf nie. God kan nie deur jou masker jou bedien nie. God kan nie jou selfie red nie. Ek is Esau, seën my. En hy het die seën gekry van sy pa, maar hy het homself verloor. God kan net seën wie jy werklik is, nie wie jy voorgee om te wees nie. En ons sien dat dit gebeur. Op 'n stadium is Jakob alleen. Hy vlug, en hy staan daar by die Jabok en hy worstel met God. Hy weet nie dat dit God is nie. Hulle worstel in die nag, so hy kan nie sien wie dit is nie. Hy was 76 jaar oud. Nou is hy 97 jaar oud. 76 is toe hy die seun gesteel het, 79 jaar oud. En nou is hy besig om te stoei. Hy het deur dinge gegaan, hy het dinge gesien. Maar nou word hy gegryp deur iets. So lank het hy na dinge gegryp, sy hele lewe lank. En nou gryp God hom. En dis hoe genade in jou lewe inkom, wanneer God jou gryp. En hy sê vir hierdie man, die man sê vir hom met wie hy stoei,
laat my gaan, want dit word dag. Ek stem met jou saam, Sonja, word die mens wat God oor jou droom, wie jy moet wees. En Jakob sê weer, hy die seun van sy pa, maar hy sê, ek sal u nie laat gaan, voordat u my seën nie. En dit kan jy nou met sekerheid vir jouself sê. Jy kan jouself vind, as jy aan God vashou. Dit is maklik om los te laat. Maar wanneer jy aan God vashou, wanneer jou heup seer is, wanneer jy nie duidelik weet wat die toekoms vir jou inhou nie, hou aan God vas. Dit was hierdie vasberadenheid wat in Jakob was. Daardie vasberadenheid wat hom 'n bedrieger en 'n hakskeengryper en 'n manipuleerder gemaak het, werk nou vir hom, maar hy hou vas in die regte rigting. Hy sê, ek mag dalk seer wees, ek mag dalk mank loop, ek mag dalk oud wees, ek het tyd verloor, ek weet nie eens wie u regtig is nie, maar ek gaan nie los nie. En baie keer moet 'n mens dit in die lewe besluit. Dit is wat ek wil hê. Ek is moeg om voor te gee, ek is moeg om 'n houding te handhaaf, ek is moeg om te maak asof. Ek is moeg om myself te bewys, ek is moeg om perfek te probeer wees. Ek gaan nie los nie. Ek gaan daarvoor, want dit is wat betekenis gee. Miskien moet, as daar iemand saam met jou daar in daai vertrek is, sê vir daai persoon, moenie opgee nie. Moenie nou uitklim nie. Wat jy ook al doen, moenie nou opgee nie. Jy mag dalk nie wen nie, maar moenie los nie. Jy mag dalk nie nou sterk wees nie, maar moenie los nie. Jy mag dalk voel, alles kry die oorhand oor jou, maar moenie los nie. Ek sal u nie los, tensy u my seën nie. Sy hele lewe het hy aan hakke vasgehou om geseën te word. Maar nou hou hy vas aan die een wat groter is as Esau. Een wat weet wie jy is, wat jou wil ontmoet van aangesig tot aangesig. Ek gaan U nie los nie. Here, my situasie is dalk nie goed nie, maar ek gaan U nie los nie. Ek gaan nie probeer om myself meer te probeer bewys nie. Ek gaan nie los nie. En ek wil daarmee afsluit. David sê op 'n stadium, wie in die hemel is daar behalwe U? Daar's niks op die aarde wat ek begeer nie, behalwe U. My vlees en my hart mag beswyk, maar God is die sterkte van my hart en my deel vir ewig. Dis 'n uitroep van iemand wat weet dat Jesus genoeg is. Wanneer Jesus genoeg is, fokus ons op wat ons het, nie op wat ons dink ons moet kry, of wat ons dalk kan verloor nie. Wanneer Jesus genoeg is, loof ons God, ook in ons omstandighede, en glo ons God, al verstaan ons nie ons omstandighede. Wanneer Jesus genoeg is, vra ons vir hom, om dit wat van ons wat oor is, om dit alles te neem, en te maak wat hy wil hê, dit moet wees. Elna Vasen skryf, ons besef dalk nie altyd dat God se genade so groot is nie. So jou gebed vanaand moet wees, ek gaan U nie laat gaan nie. U het my vasgegryp, U genade is vir my groot. Ek weet nie waarheen dit my gaan lei nie. Ek weet nie presies, verstaan nie altyd die genade nie. Maar ek hou vas
aan U, want U alleen is my rots en my vashouplek. Mag dit ook vir julle elkeen vanaand iets beteken. Ons gaan weer bid, en soos ek gesê het, ons bid vir Renzokie, 10 jaar oud. Ons was net daar by hom in die hospitaal, hy is volmoed, maar dan moet nog toetse gedoen word, en so ons hoop maar, hy is spoedig by die huis. Verlede week het Magda gevra, ons moet vir haar bid, en haar kinders, Christa het gevra oor haar geldsake, dat dit sal deurkom. Willa Pretorius het gevra dat ons ook vir haar sal bid, vir haar sake. So kom ons, saam met al die ander, kom ons bid ook. Ook vir die mense wat ons se name ken, maar ook hierdie wie se name ons nie ken nie. En soos altyd, ons gaan na die tyd deur die comments, en dan kyk ons as daar dalk iemand is, wat dalk vra, of vir gebed, en dan bid ons vir hulle, en ons sit hulle name op hierdie lys. Dankie Here dat ons weer kan bid, en dat ons die naam kan aanroep, U wat heilig is. Dankie dat U ons eerste gegryp het, en ons hou vas aan U vanaand. Ons gaan nie los nie, Here. Ons gaan ook nie los vir Japie Mulder, en Charlotte Womrans, en Maarten nie. Tannie Sis. Ons gaan nie los vir Martin Pelser. Here, ook vir daai infeksie in die hand. Ons hoop en ons glo dat dit opgeklaar is. Ons bid steeds vir Erna Pelser en vir Hantie Gog. Dankie Here, dat U met elkeen van die name wat ons vanaand noem, dat U hulle ken, en dat U weet wie dit is, en dat U hulle situasie ken. Ons bid vir Sie, wat ook weer moet teruggaan, vir 'n prosedure, en daarna nog 'n prosedure. Ons bid dat U ook sal gee, dat sy gesond sal wees. Ons bid steeds vir Jenny de Baker, oom Boet Vasen. Here, ons plaas hom in U hande. Vir Mike Maatja, dankie ook vir oom Mike, en sy geloof. Ons bid vir Esther Joubert, en Martie Robertse, en vir Letty. Here, ons weet ook dat U ook vir haar versorg. Ons sien ook dat sy ook swaar kry met die afsterwe van haar maat. Dankie Here dat ons weet dat U steeds met Lucy 'n pad stap. Ons dankie ook dat ons weet dat U met Sonja is. En Here, dat U vir haar regtig die werksekerheid sal gee wat sy nodig het. Vir Angelies, dat sy ook sal herstel. Vir Henny Nel. Ons bid steeds vir Marie Klaasen. Ons bid vir Karel, en dan vir Magda. Here, vir haar, maar ook vir haar kinders. Ons bid dat hulle naby U sal lewe. Ons bid Here vir Christa, wat ook gesê het, haar sake moet in orde kom. Ons bid dat dit in orde sal wees. Vir Willa Pretorius, wat ook gevra het dat ons ook sal bid vir haar omstandighede. Dankie Here, dat ons kan weet, dat U met ons is, en dat U ons versorg. Maar Here, ons bid vir elkeen van hierdie mense se familie, hulle wat 'n pad saam met hulle stap, en wat weet, waardeur hulle gaan, waardeur hulle kinders gaan, waardeur hulle oupas en oumas gaan, elke een, Here. Ons bid, en ons hou vas aan U. Dankie dat ons dit mag doen, en ons eer U vanaand, in Jesus se naam. Amen. Dit was lekker om te kuier, ons sal weer na die tyd, soos ek nou gesê het, weer kyk na die comments. Dankie dat jy ingeskakel het, dankie dat jy ook in die toekoms, vir die wat later kyk, wat dalk in ander tydsones is, dalk nou besig was, dankie vir julle elkeen. Ons eer die Here vir julle elkeen. En ons gesels, as die Here wil, volgende week weer met mekaar. Totsiens.